Die Vrystaat Kindersfees vind van 18 tot 22 Julie op Bloemfontein plaas en van die jaar se program is propvol met 'n wye verskeidenheid van musiek, theater en kuns. Ons het die feesdirekteur Ricardo Peach genooi om vir ons meer te vertel oor die fees. Welkom Ricardo. Hi, dankie baie. So laas jaar kon die mense nie, wel hierdie jaar kon die mense nie uitgepraat raak oor laas jaar se ongelooflike fees nie. So wat dink jy is dit wat wat die Vrystaat Kindersfees so anders maak as ander feeste? Weet jy wat ek dink, dis die mense in die Vrystaat en Mangaung en al die mense wat kom van oral in die land wat dit hulle fees maak. So dit is 'n gemeenskapsfees. Ons het baie produksies wat plaaslike mense doen, maar ook mense van oral in die land en deel van ons fringe en opkomende kunstenaars wat daar speel. So dis 'n toets area vir die kunste in die land. Dis great. So die fees word eintlik opgedeel in drie. Dis 'n literatuurfees, 'n kunstefees, maar ook dan 'n fringe. Kan jy 'n bietjie uitbrei oor die drie verskillende afdelings? Ja, natuurlik. So die hooffees is 'n baie groot curated program, so okay. Dit is die beste theater en musiek en visuele kuns wat die land kan bied en ook internationale mense wat inkom. En dan die literatuurfees, die Vrystaat literatuurfees is nou amper een van die grootste en beste literatuurfeeste in die land ook, sure. Wat in 2 jaar opgebou is deur Theo Kemp. En dan die derde deel van die fees is die fringe of die fringe, soos die boere sê in die Vrystaat, wat vir opkomende kunstenaars is om hulle nuwe produkte, visuele kuns, theaterkuns te toets. Okay, sure, dis great. So ons praat hier oor die debuutproduksies van hierdie jaar. Waar kan jy 'n bietjie vertel van meer van dit? Van die debuutproduksies. Hemel, daar is so baie. So dis hoekom ek die boek gebring het, die boek daar is. Want ek gaan iemand mis en dan gaan iemand my oor die kop slaan. So die groot nuwe produksies wat kom is Gif, Poison, Tjefu, dit is materie van Wyk Loots en Natanda Kani, so dit is 'n baie interessante nuwe stuk, so ons debuteer dit op die fees, en dan is daar ook stukke soos Nêrens Noord-Kaap, opvolg van Amper Vrystaat, met Nico Skeepers, Sarah, en dan ook Wanneer Wolke Sing, Winterboom, Konsert met 'n Kiek, My Liewe Meneer Malan, en dan musiektheater ook, ons het ons eerste opera, Cavalleria Rusticana, dit is unbelievable. Is dit 'n ingevoerde productie? Nee, of is dit plaaslik? Een plaaslike productie met baie operasangers van Lesotho en van die Vrystaat, so dit is, ek het dit vandag gesien, is ongelooflik. Dit is 'n land, Abbedi, Rooidag, NP van Wyk Lou, Stilettos op die Grondpad, en dit is net die theater, ek gaan nie eens in die musiek in. As jy een hoogtepunt op die literatuurfeesprogram wil kies, wat sal jy... Ek denk die Sol Plaatjie lesing wat hierdie jaar deur Antjie Krog gedoen word en ingelei word deur die nuwe rektor van die universiteit, Prof Pieters in die Universiteit van die Vrystaat, is nogal 'n hoogtepunt en ek denk daar gaan baie mense baie geïnteresseerd wees om te sien hoe Antjie praat oor ons toekoms eigenlijk in die land en wat ons kan doen om nie net te oorleef nie, maar to thrive. So jy is obviously die feestdirekteur, so hier is 'n veilige plek, jy mag my eerlijk wees, maar jy gaan obviously na die ander kindse feeste toe. Ja, absoluut. Kyk jy, ek wil nie sê steel nie, maar is wel goed by ander feeste wat jy gaan, weet jy wat, hierdie model werk hier, so ek wil van dit implementeer by julle feest, of hoe werk het onder die feest grootkop, as ek so kan sê? Kyk, ons deel baie van die producties, so as ons producties by ons debuteer en een van die ander feeste wil het heen, dan gaan het so en toe. Ons krijg baie van ons producties ook van die feeste af, wat geld in sit om die producties te begin. Ja. So ons is verskriklik onafhankelijk van mekaar. Okay. Maar elke feest het ook sy eie grondstof eintlik. Ja, en sy uniekheid, sy eie vingerafdruk. Ja, so dit, ek dink die competitie is nie... dit is belangrik, want ons hou mekaar op ons tone, maar dit is ook 'n baie, baie goeie verhouding tussen al die feeste, en ons deel baie goed. En, kan ons afsluit met die olifant in die vertrek, en jy is nie die olifant nie, maar jou ongelooflike interessante onesie, kan jy 'n bietjie uitbrei oor dit? Ja, hierdie onesie, hierdie jaar het ons 'n project, wat deur 'n kunstenaar, Adele Warkou, ontwikkel is, en die patroon, as jy die patroon mooi kan sien, ek weet nie wat kan sien, daar is geontwikkeld deur 'n plaaslike mango kunstenaar, en jy sien alles van Mangaunga, en daar is meer as 150 mense op die oomblik wat bezig is om hierdie onesies. Wat julle gaan verkoop by die fees? Nee, ons gaan nie verkoop nie, ons gee hulle verniet weg. So ons wou 1000 maak, ek denk ons omtrent by 700, so ons probeer nog. Maar die hele idee achter die onesie project is, Adele het haar doktersgraad in modekuns, en sy wil toets en eintlik sien wat gebeur as allemaal die selfde klere aan het. Hoe
mensen met andere mensen reageren, ja, wat ja. van andere culturen ja, ja. is, van andere talen. En ik denk dat gaan een manier is waar ons baie makkelijker met elkaar ja, kan praten. So, dat is een beetje van een experiment. Ja, dat is awesome. Maar sterk weer die vier serie jaar. Ons hou duim dat het net so succesvol sal wees soos laas jaar. Baie dankie. Thanks man. Dit was die directeur van die Vrystaat Kunstfees, Ricardo Peach.